Goeiemôre mense, net 'n opdatering vir die laaste 4,5 ure of so. Dinge is maar redelik rustig landwyd. Daar was maar hier en daar sporadiese opvlamming gewees. Mense wat uit hulle shacks uitgejaag is, shacks wat hier en daar aan die brand gesteek is in sekere areas. As ons kyk na kwelpunte soos byvoorbeeld KZN, lyk dinge daar redelik rustig. En op hierdie stadium in Gauteng is die N1 ook free flow. Daar is nie regtig enige stoppages of enige iets in daai areas op hierdie stadium nie. As ons kyk landwyd, soos ek sê, lyk dinge heel rustig. Daar is nog nie verifieerde protesaksies wat ons regtig kan sê in hierdie area of daai area of wat ook al nie. Dinge word baie nou gemoniteer deur klomp groepe en klomp mense. En op hierdie stadium lyk dinge heel rustig. Meeste van die advertensies en dinge wat ons kan sien, lyk asof die mense eers van hier van 10 uur af gaan begin met hulle optogte en daai tipe van goed. So hou maar steeds 'n waaksame oog. Wees nog steeds paraat. Moenie in plekke inry waar jy dink daar potensieel probleme kan wees nie. Bly eerder daar weg. As jy nie vandag op die paai hoef te wees nie, moenie op die pad wees nie. Jy weet, daai tipe van goetertjies. Hou koel kop. As jy in 'n situasie vasgevang word, probeer om so rustig as moontlik te probeer bly en probeer so vinnig uit die area uit te kan kom as wat jy kan. Onthou om altyd vir jou meer as een roete ensovoorts in gedagte te hou in areas waar jy in gaan vir werk of wat ook al. Hou vir jou 'n uit op 2 of 3 verskillende maniere, sodat as hulle 'n pad toemaak, jy weet daar 'n ander alternatief is. En soos ek sê, hou maar koel kop, bly kalm. Ons weet die Vader is in beheer en hy sal hierdie dinge vir ons uitsorteer. So ja, kom ons hou die dinge dop. Ons sal weer oor 'n uur of 2 'n opdatering opsit en ons hou die dinge dop vir julle. Mag julle 'n wonderlike en geseënde dag hê. Goed, ons praat later.